Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Wat dink jy is die rede hoekom baie mense deesdae groot foute maak in hulle lewens? Die nommer 1 rede hoekom ek dink baie mense groot foute maak vandag, is omdat baie nie meer God raadpleeg vir enige iets in hulle lewens nie. Mense wil hulle eie ding doen. En alhoewel God se woord gevul is met riglyne en beginsels om ons lewens te leef soos wat God wil hê ons moet dit leef, wil mense eerder luister na wat vir hulle reg voel. Maak nie saak wat ek dink, of dit reg of verkeerd is en of dit goed of sleg is nie. Al wat saak maak, is hoe ek voel. Ek voel dit is die regte ding om te doen, so ek doen dit. Al sê God se woord die teenoorgestelde. Spreuke 14 vers 12 sê egter: Daar is 'n weg wat vir 'n mens reg lyk, maar die einde daarvan is weë van die dood. 'n Tekort van gebed in ons lewens veroorsaak dat ons baie foute maak. Want dan beweeg jy in jou eie menslike krag en wysheid. Wat doen jy wanneer jy by doodlope kom op jou lewenspad? Stop jy en maak dan 'n besluit op grond van wat jy voel die regte ding is om te doen op daardie stadium? Of maak jy tyd om stil te word en God te raadpleeg? Want jy sien, die een sal jou lei na baie foute en teleurstellings, en die ander een sal jou lei in God se wil vir jou situasie. Watter een kies jy? Here, help my om U te raadpleeg wanneer dit kom by die maak van besluite in my lewe, sodat ek wyse besluite sal neem wat my in U wil vir my lewe sal hou. In Jesus naam bid ek dit. Amen.